Goeiedag my lieve maat. Ek is vandaag hier net om jou lus te maak om van volgende week af na 'n splinter nuwe reeks te kyk. 'N Reeks wat jou sommer baie gaan help met jou lewe hier op die aarde. Ja, ons gebruik die story van Lion King. En vandag kyk die maats wat by Kinderstad is, kyk Lion King. Maar jy het mos al Lion King gesien, ek is seker daarvan. Maar ons gaan weer stukkies daarvan kyk soos ons dit gebruik. Ons gebruik die story van Lion King en Simba om te sien wat is ons verhouding. Een verhouding is mos iets wat jy met iemand deel. Nee, so eerste ding, God, wat is ons verhouding met God? Die tweede ding, wat is ons verhouding met sy skepping? Hier om ons, nee, die natuur en al die dinge wat hy vir ons gegee het waar ons lekker kan leef. En dan die mense naast aan jou, jou ouers, jou gesinslede, boetie sissies, jou vriende rondom jou. En baie belangrik, en ons weet nie altyd daarvan nie, maar jy het 'n verhouding met jouself, met daai ding, daai mens, daai iets wat jy binne in jou leef. Dit jy dink mos, jy leef mos en jy hou van en jy hou nie van nie. Al die dinge wat vir jou as 'n unieke mens belangrik is. Volgende week nooi ek jou uit. Kom kyk saam met ons elke week en leer meer van jouself, van God en al die mense om jou. En hoe dit maklik is om met hulle oor die weg te kom. Ook met jouself partykeer, né? Ons is mos partykeer sommer vir onsself ook kwaad. Maar jy gaan iets leer. Kom volgende week. Kom kyk saam met ons, geniet dit saam met ons. Mag hierdie week wat voorlê vir jou week wees, waarin Jesus jy elke dag weet. Jesus is by my, om my, in my, voor my, agter my, bo my, onder my. Mag hy vir jou spesiaal wees hierdie week, want jy is spesiaal vir hom. Tot volgende week, maat. Totsiens.